Dan moet ek net sê, daar's nog 'n vierde ding wat ek van nie sê, ja, sê maar van vergeet het om te noem, wat ook vir my die boerdery baie verander het en dat ek ook spyt is dat ek nie lankal dit begin doen het nie. Dit is sonpompe. Ja, windpomp het sy plek seker, maar sy plek is nie waar ek boer nie, want het 'n windpomp, as 'n windpomp gebreek, dis 'n groot werk, is 'n emosionele voorbereiding amper om die pomp te gaan werk. Dis 'n half dag of 'n hele dag se werk net om die pomp uit te kry en dan weer so lank om hom terug te kry. En dan partykeer is daar maar nog steeds 'n foutjie. Maar 'n sonpomp, sommer vinnig, 10-15 minute, dan is alles uit die gat uit en net weer 10 minute, dan is hy terug in die gat in. Dis iets wat 'n ou mens alleen ook kan doen. Hy het nie eers 'n werker nodig om hom te help daarmee nie. So ja, sonpompe. En as jy wil sonpompe hê, kontak OVB Solar.